Vergeet maar van Beast en die Incredible Skulk en ontmoet Betty Bonecrusher, Sugarfists en Pit Bullet, lede van Suid-Afrika's eie roller derby span. Hulle sal eerstdaags na Dallas, Texas vertrek, maar in die wêreldbeker toernooi deel te neem. Die span is gretig om ons stempel hier op die wêreldverhoog af te druk en is hard aan die oefen. Geen ander Afrika lande sal hier in aksie wees nie. Die toernooi begin op 4 Desember.